Behalve tiende betaling is daar offergaves wat uit die 90% wat oorbly geneem moet word, nadat ons ons tiende aan God teruggegeet. Dit is waar vrygewigheid begin. Verskillende types offergaves was deur Godse volk gegee, soos sondoffers om op Godse genade te reageer, of dankoffergaves vir die beskerming wat God gee en ook vir die seëninge van gesondheid, voorspoed en ondersteuning. Daar was ook offergaves vir die armes en offergaves om die huis van aanbidding te bou en in stand te hou. Wanneer ons die omvang van Godse gaves aan ons in oënskou neem, begin ons om te sien dat ons offergaves meer moet wees as om net die kerkse parkeerterrein met plaveisel te bedek of om koortogas te koop. Ons bring ons gaves na God om op wat hy vir ons gedoen het te reageer, vooral omdat Jesus sy lewe vir ons gegee het. Ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het, sê 1 Johannes 4 vers 19. Die kerk, of dit plaaslik of op konferensievlak of wereldwijd is, gebruik dan ons gaves om Godse saak te bevorder. Hierdie week gaan ons nagaan wat die Bybel oor offergaves as deel van ons hantering van Godse saak op aarde te sê het. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 28 Januarie.